Môre geliefde, baie welkom saam met my hier in my vrou se kantoor vanoggend. Vanmôre die woord gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid aan God alleen. Die manier waarop ek en jy optree en leef is baie belangrik. En in vanoggend se vers wys Paulus vir ons dat die manier ons optree nie beïnvloed moet word deur omstandighede en om mense tevrede te stel nie, maar 'n volkome vertroue en 'n gehoorsaamheid aan God. Kom ons kyk na ons teks in 1 Tessalonisense 2. Maar alhoewel ons, soos julle weet, vroeër in Filippi gebly het en beledig is, het ons vrymoedigheid in ons God gehad om julle van God se evangelie te vertel. Al was dit te midde van baie teenstand. Hy wou net God tevrede stel. En daarom moet ek en jy ook vanmôre hierby leer. Ons moet ook die waarheid in liefde praat, eerder as om vleitaal te gebruik voor mense, en dan agteraf die teenoorgestelde te sê. Nou daar's 'n TV-program hier wat sê by ons wat kom ons braai vriende en familie. Ek kan dit nie hanteer nie. Want vooraf vertel hulle vir die persoon hoe wonderlik sy kos was, en agteraf dan breek hulle die persoon en sy kos af. En dan die ergste van alles, dan noem hulle self vriende, maar hierdie mense gaan hierdie program kyk. Sien geliefde, ons gedrag moenie vir mense aanvaarbaar wees nie, maar heel aanvaarbaar vir God. Ons moenie lof en erkenning van mense soek nie, want mense is baie wispelturig. Voor jou is jy 'n held, maar môre wil hulle jou nie eers ken nie. Ons beloning kom van die Here self. Ons moet vriendeliker en vol deernis leef. Ons werk en ons span ons in vir die ewige beloning wat ons sal kry, nie vir verganklike dinge nie. Die Bybel herinner ons dat ons lewe soos 'n wasem is, 'n veldblom is. Jakobus 14, Psalm 103, vandag hier is en môre weg is. Daarom moet ons nie 'n las vir ander wees nie, maar 'n seën. Dra, geliefde woorde, dra jou eie verantwoordelikheid, gehoorsaamheid aan God, en moenie dit op ander afskuif nie, want ons is deel van sy oorwinning. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof
Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas bassyne, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Here Jesus, dankie dat my goeie reputasie baie meer werd is as geld in die bank. Maak my aan U alleen gehoorsaam. Amen. Geliefde, mag jy saam met my 'n lieflike dag hê.